Goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand en welkom by Straatwys. Daar is 'n ou gesegde wat sê kwaad broei kwaad en mooi broei mooi. En ek dink baie mense verstaan dit verkeerd, want ons dink dit gaan oor interpersoonlike verhoudings en oor ander mense. Maar eintlik begin dit lank voordat ons iemand ontmoet of kontak het. Dit begin by die eerste domino. Het jy al opgelet hoe een klein domino 'n hele ry kan omstoot? Jy stamp net die eerste ene, nie die laaste nie, nie die 100ste een nie, net die eerste ene. En dan doen swaartekrag die res. Ons emosies werk presies so. Jy staan dalk een oggend op en niks dramaties het gebeur nie. Jy voel dalk net af. Jy mors dalk jou koffie of jou kind irriteer jou. Die verkeer irriteer jou. Iemand sny voor jou in. 'n WhatsApp kry nie die antwoord wat jy daarop wil hê nie. En skielik dink jy, vandag gaan een van daardie dae wees. Maar wat as die dag nooit teen jou gedraai het nie? Wat as die eerste domino reeds geval het en alles daarna net die gevolg daarvan is? In sielkunde praat hulle van negatiewe emosionele spirale. Wanneer jou brein eenmaal glo vandag gaan sleg wees, begin dit soos 'n magneet net nog en nog meer bewyse optel wat jy raak sien dat jy reg is. Jy sien nie meer die mooi nie, jy sien net bevestiging. Dis amper soos om 'n bril met donker lense op te sit. Die wêreld het nie donkerder geword nie, jou lens het. En die Bybel verstaan hierdie waarheid lank voor moderne wetenskap. Spreuke 4 sê, bewaar jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorsprong van die lewe. Met ander woorde, jou lewe vloei uit jou binneste, nie andersom nie. Ons wag dikwels dat die wêreld eers moet verander voordat ons glimlag. Maar God nooi ons om die eerste domino in 'n ander rigting te druk. Paulus skryf uit die tronk uit en sê, verbly julle altyd. Nie omdat die tronk lekker was nie, maar omdat vreugde soms 'n besluit is voordat dit 'n gevoel word. Dis ook wat moderne navorsing oor neuroplastisiteit vir ons wys. Elke keer wanneer jy doelbewus jou aandag terugbring na hoop, na dankbaarheid of genade of liefde, bou jy nuwe denkpaaie. Jy verander nie net jou bui nie, jy verander jou brein. Dalk is dit waarna Jesus verwys wanneer hy sê, die oog is die lamp van die liggaam. Hoe jy kyk bepaal hoe jy leef. So die volgende keer wanneer jy voel die dag gly uit jou hande uit, moenie probeer al 100 dominos regop pak nie. Soek net die eerste ene. Vat 'n diep asem, bid, glimlag vir iemand, sê dankie, speel jou gunsteling lied, bel daardie vriend of vriendin of lees 'n psalm. Doen een mooi ding, want mooi broei mooi. Nie omdat die lewe skielik perfek gaan raak nie, maar omdat lig die vreemde vermoë het om nog lig aan te steek. En dalk is die grootste wonderwerk van vandag nie dat God al jou probleme onmiddellik vir jou gaan wegvat nie. Dalk is die wonderwerk dat hy jou die krag gee om die eerste domino in die rigting van hoop en liefde te laat val. Want baie keer verander jou lewe nie wanneer jou omstandighede verander nie. Jou lewe begin verander wanneer die eerste domino in jou hart in beweging kom in die regte rigting. Ek hoop jou dag is lekker en tot ons weer saam stap, mooi loop.